Ek wil by julle hoor vanmôre, net so in die algemeen. Nou julle moet nou vanmôre saam met my werk. Wie van julle kan vanmôre sê ek het vrede? OK, ek gaan nou. Wie van julle voel vanmôre ek het nie vrede nie? Maar kom ons kyk op die einde, dan gaan ek weer vir jou vra. Mens het nie altyd vrede nie. Op hierdie stadium het ek ook maar onrustig oor baie goed in my lewe, kerk en al hierdie goed, stomme van die goed wat my bekommer. Maar ek wil vanmôre vir julle 'n paar foto's voorhou. Nou moenie my kruisig oor die foto's nie. Ek wil kyk wat jou reaksie is. OK, so die eerste foto wat ek vanmôre vir jou wil wys. Wat dink jy van hom? Ja, ek het gedink, ek sal so snaaks sê, aksie kry. Nou, ek het, nou, dit is, julle weet nou, dit is nou die opspraakwekkende skildery wat geskilder is oor Zuma, wat daar groot ding was, en selfs optogte gehou is, en mense mekaar as rassiste uitgekryd het en goed. So, hierdie skildery bring 'n gevoel van onrustigheid oor in ons, hier in die onderkant van ons land, stem julle saam. Jy weet, ons voel nie heeltemal so lekker en gemaklik oor wat aangaan nie. Kan ek saamstem, Kyrou? Ek gaan nou nie politiek praat nie, maar dan die volgende een. Wat denk jy van hom? Ja, ek weet, dit is nou die prentjie oor See no evil, hear no evil, speak no evil. En dit laat my baie dink aan hoe baie van ons mense se verhoudings is. Jy weet, hoe baie keer hoor jy van jong mense wat kom en dan sê hulle vir jou, maar ek wil nie meer in my ouwe huis bly nie. Want ek is moeg daarvoor om te hoor die bekleierry in die huis van ma en pa wat gedurig deur beklei en daar nooit vrede in die huis is nie. En dan kom hulle op plekke soos by die kerk en dan lyk het of alles alright is, maar dit is nie alright nie. Ek is moeg daarvoor. Of jy hoor in 'n beradingssessie van 'n vrou wat kom en sê, my man, hy wil net nie dit insien wat die probleem is in ons huwelik nie. As hy maar net toch gesien het wat die probleem is, dan kon ons iets daaraan gedoen het. Of, 'n man wat kom na jou toe en sê, ek wil iets vir jou vertel, maar jy mag het nie oor vertel nie, hoor. Want dit is die probleem in my lewe. Maar sodra iemand daarvan gehoor, gaan dit probleme veroorsaak. So, bly stil. So, in ons verhoudings, het ons ook nie altyd, meeste van die tyd, wil ek amper sê, vrede om ons nie. Dan het ek 'n laaste punt. Miskien het jy hom al gesien as jy in die kuns is. Het jy al hierdie prent gesien? Net vir jou idee te gee, hulle het hierdie prent onlangs, ek dink het was vir Lydia se kant, verkoop vir 120 miljoen dollar. Maar as jy na hierdie prent kyk, die prent se naam is Scream. Het lyk soos 'n mens wat skree, nê? Is dit nie maar toch wat baie keer in ons binneste, ons is angstig, ons is bang. En 'n mooi Afrikaanse woord wat ons baie keer gebruik om onsself uit te druk is om te sê, ek gaan van my kop af. Laat my aan hierdie prent dink. So ek het vanmôre 'n paar gevoelens op sekere terreine getoets en aangewakker vir jou. En ons praat vanmôre dan dis oor wat is waarlik waar vrede wat ons moet hê.
En ons gaan afsluit met die laaste boek van Filippense. Ons het van Filippense 1 begin en ons sluit af met Filippense 4. Nou, ek wil het graag vir jou hierdie gedeelte in Engels lees. Nie omdat ons nou Engelse mense nou bygekry het, maar hy vertaal hom bietjie anders in Engels. Op 'n hele ander manier wat ek vanmôre wil by stilstaan. So ek gaan dit nou vir jou lees in 'n mooi Afrikaanse Engels, oké. Okay. Nou vers 4:5, ons gaan lees Filippense 4 vers 5 tot 9. Hy sê en dan in die Engels in hierdie vertaling. Let everyone know your life is being lived in another structure of being, one in which the Lord is consciously a vital presence. Don't fret or worry. Instead of worrying, pray. Let petitions and presence shape your worries into prayers, letting God know your concerns. Before you know it's a sense of God's wholeness, everything coming together for good, will come and settle you down. It's wonderful what happens when Christ displays worry at the center of your life. Summing it all up, friends, I'll say you'll do best by filling your minds and meditating on things too noble, aesthetic, compelling, gracious, the best, not the worst, the beautiful, not the ugly, things to praise, not things to curse. Put into practice what you learned from me, what you heard and saw and realized. Do that and God, who makes everything work together, will work you into His most excellent harmony. Is dit nie mooi nie? Nou kom Paulus en hy skryf vir ons hierso. 'N persoon, 'n psigiater het 'n boek geskryf met die naam van The Age of Worry. En hy sê, as ons die toestand van Suid-Afrika in die wêreld wil in een woordjie opsom, net een woordjie, is dit bekommernis. Angstigheid. Hy sê, dit is die ritme waarin die wêreld homself deesdae bevind. As jy wil ingeskakel wil wees, ingepas wil wees in hierdie wêreld, dan is jy of bekommer of angstig. En dan kom Paulus en hy skryf en hy gebruik amper dieselfde woord. En hy sê vir die Filippense wat dieselfde beteken as angstigheid of bekommernis, en dit is dat ons uit mekaar geskeur is, ons lewens is in skerwe, ons is gefragmenteer as gevolg van bekommernisse en angstigheid in ons lewens. Nou die ander woord van vir die Engels vertaal vir worry is anxious. Maar nou sê hy sê, maar nou wil ek jou uitnooi na iets anders te doen. Want jy sien, ons bevind onsself nou in hierdie toestand van angstigheid en bekommernis. Ons hele wêreldsisteem, ons hele wêreld is omring met hierdie soort van energie om ons, as ek dit so kan stel. Nou sê hy, maar, en dis hoekom ek dit vir jou in die Engels gelees het, want die Afrikaans sê net, moenie jou bekommer nie. Maar hy sê hierso in die vertaling, hy sê, dat ons moet leef in 'n ander struktuur, 'n ander vorm van manier van leef. Want as ons in hierdie vorm van 'n ander manier van leef as waar ons nou in gewoontes en waar ons onsself bevind, vind ons daarin God se vrede.
Wat jy sien, eindelijk wil hy vir ons net in 'n kort resep, sy resep is baie kort, wat hy vir ons wil sê, is dit, die volgende, as ons wil vrede, en ons wil vrede met God, en moet ons eers gaan vrede maak met God, en wanneer ons in vrede met God is, en ons leef in vrede met God, en het vrede met God gemaakt, kan ons dan in die vrede van God leef. Dit is nou mondvol. Maar dan kom hy en hy sê, maar nou my lewe moet van so aard wees, so ingeskakel by God wees, dat het nie so ingeskakel sal wees by die wereld nie, maar dat het by God so sal wees, dat dit my hele proces van leef, my hele energievlak van leef, nie sal wees vir die omstandighede wat rondom is. Hy sê nie, dat ons nie hierdie goed gaan beleef nie. Dit sê hy nie. Maar hy sê, wanneer ons in hierdie goed in, rondom ons beleef, moet ons in 'n ander dimensie van soort van leef wees, waar hierdie goed ons nie so beïnvloed, soos wat het die wêreld beïnvloed nie. Want ons vrede moet nie wees oor wat die politiek doen, en wat die ekonomie doen, en wat die mense sosiale agendas rondom is functioneer nie. Nee, ons moet functioneer vanuit die vrede van God uit. Want hy sê, kyk na my, en weet julle wat? Het jy geweet, toe Paulus dit geskryf het, het hy in die tong gesit. En ek het julle vertel van hoe die tong gelyk. Hy het nie aircon gehad nie. Hy het nie ligte gehad nie. Hy het nie DSTV gehad nie. Mense moes vir hulle kos bring en klere bring, wanneer hulle in die tong was. Nou sit hy, sê, maar, ten spuite van al die goed, kyk na my, want ek het die vrede van God. Hy sê met ander woorde, wanneer ons in die goed kom, laat my dink, aan die beeld, van was jy, toe jy al daar by die see was, en jy sien daar so in die middel van die see, nou, toe ek in die NSAI was, het ek nogal so baie interessante verskynsel gehad. Nou, as jy net met die boot omry, diep see se kant toe, daar na Hangklip toe, en so in die middel van die see, jy kan net van die land af sien, behalwe as jy weet waar hy sit hier, en het laagwater is hier, is daar 'n groot klip, met mooi branders daar, so as ek nou baie jet fuel gehad het, dan sê ek nog eens alweer gesurf het. Maar hy is nogals diep in, maar met die mooiste brander, maar reg rondom, is daar rots. Nou, wanneer die branders kom en oor omspoel, dan sien jy my, maar wanneer hy terugtrek. En dit is die idee wat ek kry, wat Paulus vir ons sê, is ons standvastigheid moet nie wees volgens ons omstandighede en volgens dit wat mense vir ons sê en dit wat mense ons beïnvloed of omstandighede ons beïnvloed of wat ook al nie. Ons standvastigheid moet in Jesus Christus wees, in God wees, soos wat hy rots is. Al kom die see en hy spoel oor die rots, dan bounce hy maar net so weer terug en jy sien hom, hy beweeg nie. Wie van julle allemaal wil die vrede van God hê? Dis spuite van omstandighede. Ja, maar nou, die goeie vraag wat julle nou vir my sal vra is, hoe kry ek dit? Want Leon, het jy gesien hoe lyk die ekonomie? Leon, het jy gesien hoe lyk die politiek? Het jy gesien hoe lyk mense, daar mense nou vir my gelees, die verskriklikste goed wat mense deesdae aanvang teenoor die mensdom? Mense wat mekaar uitmoor, kinders wat verwaarloos word, kinders wat op 'n wrede manier doodgemaak word. Hoe ervaar 'n mens in sulke goed God se vrede? Dis 'n baie logiese antwoord. Maar ek wil vir jou so begin. En Paulus kom en dan sê hy, wat jy sien, die vrede van God is daar, maar ek en jy moet op 'n plek kom, waar ons onsself in aksie sit, sodat die vrede van God ook kan werk. Met ander woorde, ek moet nie net sit en wag, goed Here, nou moet
ek wacht nou vir vrede van God, die vrede is dan, nou wacht ek nie. Nee, ek en jy moet een aksie loods, dit beteken nie dat ons werk ons sal gered en ons hierdie goeie goed gegeen nie. Nee, God wil net sien, ons kom in beweging, en wanneer ons in beweging kom, kom sy vrede in ons levens. So ons moet begin in beweging, so toe ons begin in beweging, kom ons op die plek waar God sy vrede in ons levens kan gee. En dit is ook op so baie mense in die kerk nie God sy vrede in hulle lewe ervaar nie, want hulle dink nou, as hulle nou by God is, nou kan ek maar stil sit en waag jy, nou moet jy maar doen. Dat is maar altyd soos babiekies. Nee. Ach, pastoor, kom geef my net nog een bykie purity. Ach, pastoor, geef my net nog een bykie pap. Maar die pastoor kan nie by allemaal uitkom nie, die pastoor kan nie ook vir die beste voedingswaarde gee nie. Ek en jy moet in beweging kom, so dat wanneer ek in beweging kom, kom God en hy geef vir jou wat ek en jy nodig het. En dan kom ek, wanneer ek in beweging is, kom ek in ritme, om in Godse plan te begin te beweeg, en wanneer ek in Godse plan begin te beweeg, begin Godse vrede al hoe meer in my lewe gebeur. Maar die goeie vraag is, hoe kom ek op uit? En dis wat Paulus daar vir ons juist in hierdie stuk sê. En ek hoop jy dit raak gesien. Eerste een, vers 6, gelees om wat daar. Ons moet dankbaar wees. Wanneer kan jy bid, wanneer kan jy sing, wanneer kan jy, dis ook ons hierdie thema van hierdie, wat ons gesing het, kon jy achterkom. Ons moet dankbaar wees, ons moet gelukkig wees, wanneer ons bid. Die Bybel sê daar so, wees in 1 Thessalonicense 5 vers 8, wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Maar nou sê in een geleese stuk van ons, dat ons moet dankbaar wees en by God met alles, met smeking, na om toe gaan. Het julle daai gelees? Maar nou dink ons aan hierdie prentjie van smeking. Laat my dink aan Diewan, jy weet Diewan, hy is lief vir chocolate, van die mense het nou achtergekom, en Lana ook. Papa, ek wil chocolate hee! Papa, ek wil huis toe gaan, en ek wil nou my chocolate eet. En so hy aan en so aan, en dan sê, ok, kom, doen het net. En dan baie keer dink ons, God is ook so. Jylle, jylle, ek wil dit, en jylle, jylle, dit wil het, tot God in beweging kom, en sê, ach, Gabriel, gaan jy help net, hy ou, asjeblief. Dis so ons baie keer dink. Maar die Amplified sê dit so mooi, hy sê, die dankbaarheid, die smeking, is om een spesifiek gebed te doen. En hierdie gespecifiek van gebed, is om te sê, wat jy spesifiek nodig het vir jou leven, om te bid, want wanneer ek in die wil van God is, sal ek meer begin spesifiek bid, nie ter wille van die selfsugtige begeertes van, ek kan nie, maar oor die wil van God. So ek moet begin bid en spesifiek, en wanneer ek begin spesifiek bid, en God sê nee, sal ek nog steeds dankbaar wees, want ek is nie dankbaar teenoor wat ek kry nie, maar ek is dankbaar oor die feit dat God my antwoord. Dat is een groot verskil. So, wanneer ek aan bid vir een rooi vir Ferrari, en ek kry het nie, en dan gooi ek nie een tantrum maar oor nie, maar ek sê dankie vir die Here, want jy weet die beste van my leven, want jy het een ander wil vir my. Want ek moet in die richting ingeskakel kom met Godse wil in my leven. Dit is waar we dankbaarheid gaan. Sê Here, ek sal ten spuite van wat omstandighede, en daarom sing ons ook een liedjie, en ons het om nie nie volgend gesing, Blessed be the name of the Lord. Nee, die wat hulle gesing het by die meisie wat sy arm afgebyt is, die haai. En die hele story van die meisie wat afgebyt is, wat sy arm afgebyt is, die haai, gaan oor Heer, ek is dankbaar, ten spuite, van of ek een arm het, of nie arm het nie. En hy begin die fliek, en sê, Blessed be the name of the Lord, of the living and plentiful. As het goed gaan, Blessed be the name of the Lord. Maar wanneer
Blessed be the name of the Lord on the road of suffering. Blessed be the name of the Lord. Yes, dink 'n bietjie by jouself. Sal jy nog steeds vrede hê? Sal jy nog steeds dankbaarheid in jou hart ervaar as dit nie altyd goed gaan met jou nie? Dit sê jy, ten spyte van wat, jy is. Kom man, jy is eerlik. Nou sê Paulus verder. Die tweede ding, is ons moet ons gedagtes in orde kry. Wat jy sien, hy sê, Filippense 4 vers 8, verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, wat 'n deeg en wat 'n lof daar ook mag wees, bedink dit. So met ander woorde, wanneer ek in werklik waarin God se vrede in my lewe wil hê en bewerkstellig, moet ek my gedagtes van so aard rig, dat God se vrede daar so kan wees. Dit wat goed is, dit wat loflik is, dit wat wonderlik is, bedink dit. Wat weet jy, want as jy heeltyd gaan sit met 'n negatiewe gedagtegang, as jy gaan sit met die heeltyd van dinge wat nie vir jou gaan uitwerk nie, kan ek vandag vir jou sê, dit gaan so wees. Want wat vir die hart van vol is, sal die mond van oorloop. En wat die mond van sal oorloop, sal die hart van vol wees. So as ek my gedagte gaan kan regkry, en kan begin te dink, beteken nie, jy moet vals wees nie. Nee. Maar begin te dink wat God vir jou beloof het, al val die berge rondom jou, al gaan dit hoe sleg met jou, al is die hele wêreld teen jou, maar daar is een iemand wat die met jou is, en dis God, en daarom kan jy na bely om te sê, al kom die wêreld teen my, groter is hy wat in my is, as hy wat in die wêreld is. Geen bekommernis sal oor my kant kom nie, want God is saam met my, en as hy vir die mossie sal sorg, kan hy vir my ook sorg. Kan jy die verskil hoor? Maar as ek nou gaan worry en sê, maar dit gaan net so sleg, en dit gaan net so met my gebeur, wat gaan gebeur? Wat, weet jy wat? Het jy geweet, mens begin leef, volgens dit wat in jou gedagtes is. Dis ek moet op 'n plek kom waar my gedagtegang so ingeskakel is by God, dat ek begin 'n suiwer dink wat God wil hê ek moet dink. En daarom moet ek op 'n plek kom altyd in my lewe. Maar jy sien, ons wil nie dink oor onsself nie. Wat weet julle hoekom? Want sodra jy begin stil word, het jy gehoor die laaste liedjie wat ons gesing het, in die stilte, Here, hoor ek jy. Ervaar ek nie. Maar ons as mense wil nie in die stilte kom nie, want ons is bang wat na ons kant toe kom, want dalk is daar goed in jou lewe wat jy nie wil hê moet opkom en wat jy moet oordeel nie. Maar tyd dat ons gedagtes so op so 'n plek kry, dat dit wat aan my kant toe kom, dit wat hier onder my ondergedruk word, dat vorentoe kan kom en ek daarmee kan deel sodat ek die vrede van God in my lewe kan ervaar. En ons moet ophou weghardloop vir onsself. Ons is geneig om vir onsself weg te hardloop. En daarom wil ons nie by stilte plekke kom nie. En nou sê Paulus, hy sê, kom op 'n plek waar jy begin te verstaan wat oor jou gedagtes gaan. Sodat jou gedagtes op 'n plek kan wees wat net goeie goed, loflike dinge, bemoedige dinge, rein dinge kan bedink. Dan die laaste ene, verhoudings. Hy sê daar so, baie interessant, en dit ga jy nou wonder, wat kom dit by verhoudings uit? Hy sê 1 Korintiërs 11 vers 1, wees my navolger, soos ek dit ook van Christus is. Wat jy sien, het jy geweet, almal van ons het ergens 'n invloed wat ons toelaat waar volgens ons leef.
Of het nou mense is wat die na by jou is, en of het ook die tykie is, het juist daar die persoon wat jy die minste van hou, soos baie keer hoor jy mense van kinders, en ek kan nou op profeet wees vandag, baie keer is het baie keer een ouwe waarvan jy nie hou nie, wat jy die minste van hou, wat jy die meeste beïnvloed. Ek sal nooit soos my pa wees nie. En wat doen jy? Doen alles wat jy jou pa gesien doen het. Wat ons laat baie keer toe, en dit is reg, maar die vraag is, waarmee hou jy jouself besig wat mense en goed is om jou jouself leer? Almal van ons is beïnvloedbaar deur een of iets anders. Onwetend laat ons dit maak ons deel van ons lewens. En nou kom Paulus en sê, wat beïnvloed jou? Wat jy sê, op die ou eind van die dag moet ons soos Christus wees. Maar ons moet 'n praktiese manier hê om daarby uit te kom. En nou sê Paulus, die praktiese manier is om te kyk na mense rondom jou, soos ek. Ek sit in die tronk van daardie tyd nou. Maar kyk na my lewe, ten spyte van dat ek in die tronk sit, kan ek die vrede van God in my lewe hê. En daarom kan ek sê, ek is oor niks besorg nie. Wat doen ek en jy om by die model uit te kom? Die eenvoudige ding is, ons moet navolgers word van mekaar, soos wat ons in Christus is. Want wanneer jy iemand sien, in moeilikheid, en jy was al daar, en daarom sê die Bybel op 'n ander plek, bemoedig mekaar met die woorde. Ons moet altyd daar wees vir mekaar te bemoedig, sodat ons altyd in die model van, in die ritme van Christus kan inkom. En daarom is die familie van Christus so belangrik, dat ons mekaar die hande sal vat en sê, kom aan mense, kom ons dien die Here en het die vrede van God in ons lewens. Sodat ons ingeskakel kan wees by Christus. Maar die vraag wat ek vanmorgen vir jou vraag, en mee afvolsluit is, het jy werklik waar vrede in jou lewe? Het jy werklik waar Godse vrede vanmorgen in jou lewe? En as jy vanmorgen sê, en jy is eerlik genoeg om te sê, nee, ek het nie Godse vrede in my lewe nie. Maar daar is soveel goed wat my bekommer. Daar is soveel goed wat my beïnvloed, dat ek nie op hierdie plek of 'n ander manier van leef om in God se vrede te kom nie. Wil ek jou vanmôre uitnooi dat jy saam met my staan en ons bid en sê, Heer, leer ons om by God se vrede uit te kom. Wil jy nie saam met my staan as jy wil vanmôre sê, ek wil God se vrede hê nie. Heere, ons kom vanmorgen. En elkeen wat vanmorgen voor jy staan sê, ek het soveel bekommernisse in my hart, soveel goed wat my beïnvloed, dat ek nie God se vrede het nie, maar leer my om by God se vrede uit te kom. Rig my gedagtes. Bring my op hierdie plek, dat ek wanneer ek bid, dat ek in dankbaarheid sal bid, om spesifiek te bid wat ek nodig het, sodat God se vrede in my lewe 'n werklikheid word. Heer, wil ek bid vanmôre vir hierdie gemeente, dat die vrede van God oor ons sal wees. Dat ons werklik waar vanmôre anders sal leef, ten spyte van die omstandighede, want ons kan nie dit wat rondom ons gebeur wegwens nie, maar ons kan in die rus van God inkom. En ek dank U daarvoor, en ek bid dit in Jesus naam. Amen.